Geliefdes, kom ons begin ons diens en ons aanbidding saam deur ons afhanklikheid van die Here te verklaar. Ek kyk op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het, wat nooit laat vaar sy hande werke nie en getrou bly vir ewig. Amen. Genade en vrede vir jou van God ons Vader en Jesus Christus, ons Verlosser deur die Heilige Gees. Amen. Kom ons besing nou die lof van die Here saam deur saam te sing van die 25ste Psalm en die eerste vers. Eerste vers van Psalm 25. Nou dat ons die lof van die Here verkondig het met die woorde van daardie mooie psalm, gaan ons saam ons geloof bely in die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis en jy is baie welkom om indien dit vir jou mondelik is, dit hardop saam te bely, andersins net in die hart saam te stem met die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterwe het en begrawe is, en die leiding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterwe het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van die sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. In die woorde van hierdie geloofsbelydenis het ons nou bely dat ons ons verlossing in die Here Jesus Christus gevind het. Deur die geloof, deur vertroue op God se woord en belofte natuurlik. En nou is die vraag, hoe gaan 'n Christen gelowige nou uit dankbaarheid vir die Here vir hierdie geweldige verlossing wil lewe? En die antwoord daarop vind ons in die Here se wet. En daarom gaan ons nou luister met alle verskuldigde eerbied na die Here se wet soos wat ons dit vind in Deuteronomium hoofstuk 5. Jy weet, daar is twee beskrywings van die Dekaloog in die Ou Testament in Exodus 20. Is die een, die bekende, en dan ook hier in Deuteronomium 5. Die Here het gesê, dis vers 6, Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij, bevry het. Jy sien, die verlossing is altyd eerste. Daar is nie een wet om te onderhou, om bevry te word nie. Die bevryding het klaar plaasgevind. Ek het jou bevry uit slavernij. In Nuwe Testamentaal, ek het jou my kind gemaak. Nou, mag jy nie naas my ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of
enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboven of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Heere jou God eis onverdeelde trouw aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, self tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou soos die Heere jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daarom dink dat jy in Egypte 'n slaaf was, en dat die Heere jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Heere jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder soos die Heere jou God jou beveel het. Dan sal jy 'n lang lewe hê en sal het goed gaan met jou in die land wat die Heere vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Die Heere het by die berg al hierdie gebooie duidelik hoorbaar aan julle hele gemeente gegee, uit die vuur en die stuk donker wolk, en toe het hy stil geblei. Daarna het hy dit op 2 plat klippe geskrywe, en dit vir my, Moses, gegee. Ons lees net tot sover saam. Kom ons nader nou tot die Heere, onse God, in gebed. Ons kom in sy teenwoordigheid deur die voorreg wat hy vir ons gee, en dit is die wonder van gebed. Ons Vader wat in die hemel is, ons dank U dat ons in die naam van Jesus Christus en in die krag van God die Heilige Gees op hierdie oomblikke mag aanbid op hierdie manier. Dankie dat ons 'n voorganger het wat vir ons voorgaan in die woord en in die gebed. Dankie dat ons die woord het, die lewende woord, die woord van God, ook in hierdie tyd wat deur U beskik is oor die wêreld en oor ons land waarin ons tans verkeer. 'n Tyd wat vir ons 'n vreemde tyd is, 'n onsekere tyd is, maar 'n tyd waarvan ons weet, vanuit die woord van God weet, dat dit deur U beskik is in U soewereiniteit en in U heerskappy, dat U 'n doel daarmee het. En ons bid dat daardie doel, Here, deur goddelike krag en genade verweesenlik mag word. Een ding weet ons, en dit is dat die woord van die Here in hierdie dae, selfs waar ons nie eredienste mag hê in ons kerkgeboue nie, waar ons nie mag saamkom nie, dat die woord van God uitgaan deur die elektroniese media op 'n manier soos nog nooit tevore nie, reg oor die hele wêreld. En ons kom U die eer en lof en dank en aanbidding daarvoor bring. Ons bid nou, Here, waar ons U woord oopmaak, Prediker hoofstuk 1, dat U met ons sal praat deur die Gees wat vir Salomo geïnspireer, gelei en ingegee het om hierdie woorde te skrywe, dat het God se woord is. Dat U vir ons ook mag lei waar ons in hierdie oomblikke dit oordink, lees en oordink, dat ons ook die leiding van die Heilige Gees mag ervaar, die boodskap ter harte mag neem, God drie enig daardeur
verheerlik mag word, deur u genade om Christus se ontwil. Amen. Ons gaan vandag begin met 'n reeks uit Prediker. Ons was besig verlede week nog met Sagaria, maar wat ons doen is, ons onderbreek ons reekse met nuwe reekse. Ons doen eintlik 3 reekse gelyktydig. Ons doen Efesiërs, Sagaria en Prediker gelyktydig, maar ons doen dit dan broksgewys. So ons gaan nou eers vir Sagaria 'n bietjie laat rus, en dan gaan ons nou begin met Prediker, en dan gaan ons so 'n klompie boodskappe bestudeer, daarom spandeer om dit te bestudeer vanaf hoofstuk 1 en dan verder in volgorde. So kom ons lees dan nou Prediker, en ons lees by hoofstuk 1. Prediker hoofstuk 1, dit is in hierdie Bybel wat ek het, is die 1983 standaard Bybelvertaling, is dit bladsy 700. Bladsy 700 in die Ou Testament, indien u kan saamlees, sal dit wonderlik wees, andersins kan u net rustig luister. Hoor nou die woord van die Here. Die woorde van die prediker, die seun van Dawid en die koning in Jerusalem. Alles kom tot niks, sê die prediker, tot niks. Wat kry die mens vir sy geswoeg in hierdie wêreld? Geslagte kom en geslagte gaan, maar die wêreld bly altyd dieselfde. Die son kom op, die son gaan onder en dan haas hy hom weer na waar hy opkom. Die wind waai suid, draai noord, waai hierheen, daarheen en dan draai hy maar weer. Al die riviere loop in die see, maar die see word nie vol nie. Die riviere hou aan om te loop na die plek toe waarheen hulle altyd geloop het. Woorde vervaag mettertyd en 'n mens kry nie klaar met praat nie. Die oog kyk, maar kry nie klaar met kyk nie. Die oor hoor, maar kry nie klaar met hoor nie. Wat was sal weer wees, wat gebeur het sal weer gebeur. Daar's niks niets in hierdie wêreld nie. Kan jy van iets sê dit is niet? Nee, dit was lank al daar, lank voor ons tyd. Wat verby is, word vergeet, en ook wat later kom sal vergeet word deur die wat daarna kom. Ek die prediker was koning in Israel in Jerusalem. Ek het my daarop toegelê om alles wat in hierdie wêreld gebeur te ondersoek en behoorlik te deurdink. En ek het bevind, God het 'n harde taak aan die mens gegee om hom mee besig te hou. Ek het alles wat in hierdie wêreld gebeur bekyk. Alles kom tot niks, dis 'n gejaag na wind. Wat krom is, kan nie reguit word nie. Wat nie daar is nie, kan nie getel word nie. En ek het by myself gedink, ek het meer wysheid as almal wat voor my in Jerusalem geregeer het. En ek het baie ervaring en insig. En ek het my daarop toegelê om te verstaan wat wysheid en kennis is. En wat dit is om 'n gebrek aan wysheid en kennis te hê. En ek het vasgestel, ook dit is 'n gejaag na wind. Baie wysheid stel hoë eise. Wie kennis versamel, versamel smart. Dis hoofstuk 1 van Prediker. Ons lees net tot sover saam uit God se onfeilbare woord. So ons is bevoorreg vandag om met 'n reeks preke oor die boek Prediker te mag begin. Vir sommige mag dit voel asof dit glad nie so 'n wonderlike vreeslike voorreg is om Prediker te bestudeer nie. Baie mense dink nie positief oor die boek Prediker nie. Hulle voel, ag, watter evangelie, watter goeie nuus kan daar tog nou in Prediker wees? Watter troos kan daar nou in Prediker wees as die skrywer so byvoorbeeld reeds hier in hoofstuk 1 so pessimisties oor die lewe praat? Klink nie vir ons na goeie nuus nie. Klink nie na evangelie nie. Alles is te vergeefs. Dis 'n gejaag na wind. Alles kom tot niks. Wie kennis versamel, versamel eintlik smart. Sjoe, dit klink aan donker.
Dit klink daarom somber, is dit nie? Die interessante is echter, lieve vrienden, dat die oud-testamentiese volk van die Here, die oude kerk, die verbondsvolk Israël, met wie ons natuurlijk in een geloofseenheid leven, hier vanuit die nieuwe verbond. Die interessante is dat hier die oud-testamentiese gemeente, hier die boekprediker, niet als een donkere, neerslachtige, sombere boek verstaan het niet. Trouwens, dit was juist die boekprediker wat die volk Israël elke jaar tijdens die uitbundige loofe te feest gelees het. Elke jaar, jaar na jaar, op die loofe te feest het die volk hier die boek uitgehaal, boekprediker en dit gelees. Hulle moes iets in prediker gesien het en gehoor het wat ons vandag miskyk. Maar wat ik geloof, wat ons weer moet ontdekken hier in 2020, en vooral in hierdie vreemde, ongekende tye waarin ons leven van inperking en onzekerheid binnen in hierdie context van hierdie internationale gezondheidscrisis wat ons beleef. Ik denk nie prediker is pessimistisch nie. Hij is net absoluut realistisch. Want wat hij schrijft, en dit gaan ons in die volgende week zien, wat hij schrijft is so intens waar. Dus die type vraag waarmee hij worstel, wat ons allemaal eindelijk ook die een of ander tijd mee worstel, ons sal het nie, dalk nie altyd uitspreek nie, ons sal nie noodwendig daarover praat nie, maar is goed waarover ons wonder, en is goed wat ons van tijd tot tijd oordink en wat ons voel. Die skrywer van die prediker, wat Salomo was, kyk na die ware realiteite van hierdie lewe, hy kyk dit stip in die oë, sonder om te probeer om voor te gee dat die lewe beter is as wat het is. Onthou ons allemaal het ons maar so hier in ons achterkop het ons so vaag weg die aanvoeling dat een stukje van die legkaart van ons levens iewers weggeraak het, is dit nie? Ons weet dat ons veronderstel is om vir ewig en ewig sinvol te leven. Dis waarvoor ons gemaak en geskep is, maar ons ervaar nie altyd ons levens as sinvol en ewig nie. Daar is een minder aangename kortsluiting iewers waarop een mens nie jou vinger kan lê nie. Hierdie kortsluiting, liewe vriende, wat alle mense eindelijk maar op die een of ander manier aanvoel, maar nie verwoord nie en ook nie kan verwoord nie, hierdie kortsluiting het inderdaad, soos wat Godse woord sê, by die sondeval plaasgevind. Die mens was immers toch, sê die Bybel vir ons, oorspronkelijk dier God geskape, en interessant, hierdie selfde prediker sê dit, in hoofstuk 3 vers 11, sê dit. Hy sê, die mens was oorspronkelijk dier God geskape met die ewigheid in sy hart, een sinvolle lewe met die Here hier op die aarde. Dit is hoe die mens aanvankelijk geskapen was, en ten volle na die beeld van God en alle gerechtigheid en heiligheid. Prediker stel het net anders, hy sê, ons is geskapen, en Adam was geskapen met die ewigheid in die hart. En nadat die sondeval plaasgevind het, wat het toegebeur, die mens het nog steeds die ewigheid in sy hart, hy is nog steeds een beelddraer van God, maar niks realiseer nou meer nie. Dit is nou een kwestie van, soos wat Genesis sê, een kwestie van dorings en distels. Die akelige, verskriklike, ewige, geestelike dood het nou ingekom, het nou ingesluip, en so ook die fysische dood. Die eerste mense paar het baie gauw besef hoe moeilik die lewe is. Vooral hoe moeilik die lewe is buite God.
En hulle noem ook hulle eerste kind Abel, wat betekent ijdelheid. En daarom die kortsluiting, lieve vrienden, wat ons nog steeds voel hier in die 21ste eeuw. Die prediker beskrywe dit net so ontzettend realistisch. Hij steekt niks weg nie, hy is so blatant eerlijk. Vooral hier in hoofdstuk 1. Hoofdstuk 1 is so absoluut eerlijk geschreven, is dit niet? Het voelt alsof in mijn eigen woorden, dit voel sê hy, alsof die lewe een malle mele is, een sieldodende, geroutineerde malle mele is, waaruit een mens nie sin en betekenis noodwendig kan zien en kan vind nie. En daarom noem ek vandaagse boodskap, hier oor prediker 1 noem ek met hierdie thema, wie teen die gevalle skepping vastkyk, beland in de doodloopstraat. Wie teen die gevalle, daar lê die klem, wie teen die gevalle skepping vastkyk, beland in een doodloopstraat. En ek wil u aandag vra vir twee groot waarhede uit prediker 1. Die eerste is hoe realisties hierdie doodloopstraat is, en die tweede is hoe hierdie doodloopstraat roep na Christus. In die eerste plek dan, kom ons kyk na hoe realisties hierdie doodloopstraat is. Waarvoor lewe ek nou eindelijk? Waarom doen ek wat ek doen? Wat baat dit nou eindelijk aan die einde van die dag? Wie van ons ken nie hierdie type van gevoelens nie, hierdie type van gedagtes wat van tyd tot tyd by ons opkom nie? Selfs een innerlijke worsteling kan hieruit voortkom. Dit drijf party mense tot, jy kan amper sê razernij, ander mense verval in neerslachtigheid, selfs wanhoop. Party mense, lieve vriende, gaan maar net van dag tot dag voort in een geroutineerde type lewe, sonder werklike uitsig, vooral wanneer jy besef dat die dag wanneer jy hierdie planeet verlaat, dan sal hierdie planeet aarde nog net so rustig voortgaan soos die dag toe jy gebore was op hierdie planeet. Niks sal verander nie. Die heelal en die skepping en die aarde sal voortgaan asof jy nooit bestaan het nie. So die vraag is, wat maak jy hier? Hou in gedachte, lieve vrienden, ons is allemaal geskep door God met een ingebouwde stuk behoefte om te weet dat die lewe die moeite werd is. Ons wil dit weet. Het is een ingeskape behoefte. Het is een drang, het is een begeerte wat God in ons harte gesit het. Maar daar is iewers een ontzettende, akelige kortsluiting. Daar is een kortsluiting, daar is een doodloopstraat. En ons weet nie hoe om daar uit te kom nie. Salomo, en deur al die eeuwe van die kerkse geschiedenis, lieve vrienden, het die ou kerk altyd aanvaar dat Salomo die skrywer van prediker was, en ons aanvaar dit ook. Salomo het iets van hierdie kortsluiting persoonlik in sy eie persoon beleef. En dis interessant dat het nou juist Salomo was, want lieve aarde, hy was een man wat alles gehad het, hy het alles besit wat een mens hart kan begeer om te besit. Een mens zou dink dat so'n type van een man die volheid van die lewe net eenvoudig moes ervaar. Alles wat die mensdom dink, dat wat sin en betekenis en vervulling aan die lewe gee, al daardie dinge, alles, noem dit op, hier in die 21ste eeuw, alles het Salomo gehad, alles, rykdom, besittings, koningskap, mag, vroue, belangrikheid, vernaamheid, superintelligentie. Hy was die toonbeeld van 'n gemaakte man, David se seun. Iemand wat respect afdoen, he. Iemand uit wie die Messias gebore sal word.
En toch bly hy soekende. Hy bly soekende. Alles wat hy besit het, kon nie daardie hol kol in sy hart, daardie vacuüm in sy menslike gees vul en vol maak nie. Ten spyte van alles wat hy het en is, ervaar hy sy lewe as 'n gejaag na niks, na wind. Dis uiters, uiters onbevredigend. Waarom dan so? Die prediker sê, Salomo sê, dat hy op 'n stadium gaan sit het en begin het om navorsing te doen, om noukeurig na die lewe te kyk. En toe sien hy dat die lewe 'n kringloop is wat na niks lei nie, wat nêrens heen gaan nie. Alle mense sê hy word gebore en hulle lewe en hulle sterwe en hulle word vergeet. Almal. En dit lyk so sinneloos. Op dieselfde oomblik wat die een familie by die sterfbed van 'n geliefde waak, juig 'n ander familie oor die geboorte van 'n baba. Die lewe is 'n kringloop waar dieselfde dinge telkens weer en weer en weer terugkom. Die son kom op en die son gaan onder. Die wind waai vandag suid en dan môre vanuit die noorde en oormôre weer andersom. Dieselfde dinge kom telkens weer terug, geslagte kom en geslagte gaan. Maar planeet Aarde bly dieselfde. Die mense oog kyk en kyk en kyk en kry net nooit genoeg van kyk nie. En niks gebeur nie. Wat nie iewers van tevore ook alreeds gebeur het nie. Dit gebeur weer. Wat nou gebeur, sal weer gebeur. Die geskiedenis herhaal homself. En dit maak die mens wat in binne hierdie stelsel sit, dit maak die mens verveeld, dit maak die mens rusteloos. Wat verby is, word so gauw vergeet. Om te dink, ek gaan ook baie binnekort in die niet verdwyn. En as ek weg is, sal ek gauw vergeet word. Gauw, gauw. En daarom vra Salomo, wat kry 'n mens uit al hierdie gesoeg? Waarop loop dit nou eintlik uit? Al antwoord wat Salomo uit sy navorsing kon vind is, hy sê dit, alles kom tot niks. Dis wat hy vind, alles kom tot niks. Die woordjie niks in die Hebreeus is eintlik 'n woordjie wat baie moeilik is om te vertaal. Dit beteken eintlik iets soos 'n lugspieël. 'n Wasem. Alles lei tot 'n lugspieël. Alles lei tot 'n rookie, soos die rookie wanneer jy 'n kers doodgeblaas het. Daardie rookie kom en gaan en het geen uitwerking op niks en niemand nie. Dit is 'n kortstondige rookie en dis 'n ontwykende rookie. Jy kan nie jou hande op daai rookie slaan om dit in 'n greep te kry nie. Hy ontwyk jou en hy's kortstondig. Hy's sommer gou weg. En jy kan nie kontrole daaroor kry nie. Is dit nie presies hoe 'n mens voel wanneer jy jou vaskyk net teen hierdie lewe nie, vriend? Ek wil dit herhaal. Luister mooi. Is dit nie hoe 'n mens innerlik op 'n manier voel wanneer jy vaskyk net teen hierdie lewe nie? Die onverloste mens, die mens wat buite Christus Jesus is, is veronderstel om die lewe so te sien, indien hy eerlik genoeg is. Maar selfs al ken jy die Here, selfs al is jy 'n Christen, al is jy 'n kind van die Here, is jou lewe nog steeds so. Dit bly so. As jy 'n kind van die Here word, word dit nie anders nie. En die vraag is daarom, hoe lewe 'n mens jou lewe binne in so 'n konteks? Dis die reuse vraag wat prediker vra. Hoe lewe veral 'n kind van die Here? Hoe lewe 'n Christus gelowige mens sy of haar lewe binne so 'n konteks? Wat beteken dit om die Here te ken binne in so 'n siklus, so 'n lewe, so 'n wêreld,
Een wereld wat God goed gemaakt heeft, maar wat catastrofisch skeef gelopen heeft. Dis die vraag wat die boek Prediker antwoord, en daarom kan je zien waarom het zo'n ontzettend belangrijke boek is. Maar voordat hij dit doet, zet hij eerst die naakte werkelijkheid voor ons neer. Je loopt jou letterlijk vast in een doodloopstraat, zei die Prediker in my eie woorde. Je raakt op een manier pap, je raakt op een manier neerslachtig en moedeloos. Je denkt wel al alternatief is dat ik voluit net voor mijzelf moet beginnen leven. Dat is al wat hy is. Dat is al wat ik kan zien. Waar moet het gaan? Ik moet beginnen om alles aan mijzelf in te zetten. Ik moet beginnen om mijzelf te handhaven, voor mijzelf te leven. Wat kan ik anders doen als dit? Wat kan ik anders doen? Zoals die apostel sê in 1 Korintiërs 15:32, laat ons eten, laat ons drinken, laat ons vrolijk wees, want morgen is ons dood. Daar die geest. Waarom zal ik mij bekommer? Vandaag is ik gezond, maar morgen kan ik horen dat ik een terminale ziekte heb. Of terwijl ik en mijn man en mijn vrouw, mijn man of mijn vrouw vandaag nog stralende, gelukkig getrouwd is, kan ons een van ons binnen enkele dagen sterven en begraven wordt. Een goede zendeling sterven jong en lei levenslang in een ziektekwaal, terwijl een bose dictator een weelde leven oud wordt. Dat is soos een prachtige zandkasteel wat daar staan en wat binnen oomblikke wegspoel door die branders. Sien jy hoe? Kan jy sien hoe ontzettend realistisch is Salomo hier, wanneer hy hierdie doodloopstraat beskryf onder leiding van die Heilige Geest? En nou wonder een mens, hoe het die volk Israël hierdie boek elke jaar tijdens die looftefeest met soveel uitbundige vreugde gelees? Wat het hulle in Prediker gezien? Wat het hulle daar gehoor wat ons niet vandaag kan zien nie? Vrienden, daar is net één enkele antwoord. Daar is net één antwoord. En dit is die ou volk Israël, die ou verbondsvolk, het in die sleergang van hulle geschiedenis, als die Heerse volk beleef hoe teenwoordig die Heere is. Die hele Oud Testament is daarvan het een groot getuienis. Die volk Israël, die ou verbondsvolk, het mos deur die eeuwe een belofte van God gehad. Die belofte aan Abraham, die belofte dat die Messias die groot verlosser uit hulle gebore sou word. Dit het die groot verskil gemaakt. Dit het gemaakt dat Israël en Salomo sin binnen in die sinneloosheid en sleer kon vind. En die Heere Godse lieflijke teenwoordigheid. Je weet, als een mens een roosknop in jou hand hou, dan kan je of sê, vanavond is hier die roos verlep. Of je kan zeggen, kijk hoe prachtig is hier die roos nou. Je kan of die pracht raak zien, of die vergankelijkheid. Ik kan die roos bij mij laten voorbij gaan in zijn pracht. Of ik kan aan die Heere God die eer geven voor die wonder van zijn skepping. Ik kan binnen in hierdie doodloopstraat ervaren, kan ik met een absolute bewustzijn leven van die realiteit van die Heere en die teenwoordigheid van die Heere. En daarom laat ons nou tweedens zien hoe hierdie doodloopstraat roept naar Christus. Hoe roept hierdie doodloopstraat, onthou hierdie is diep Oud Testament, nee. Hoe roept dit naar die Messias? Mens moet altijd onthou, vrienden. Altijd onthou. Luister mooi. Ons moet altijd onthou. Een specifieke Bijbelgedeelte staan altijd binnen een groter geheel. Mens kan die Prediker lees alsof dit die enigste boek in die Bijbel is nie. Jy moet om lees met die licht wat die rest van die Bijbel op omwerp. Wanneer een mens dit sien, dan hoor jy iets baie belangrik in Prediker 1. Jy hoor hoe Prediker 1 naar die komst van Jezus Christus roep. Jy blaai dan naar die Nieuwe Testament toe en jy sien hoe ons Heer Jezus Christus
in werkelijkheid een klomp uitroeptekens achter prediker 1's vraagtekens kom sit het. Eindelijk verwoord prediker 1 die roepkreet van elke onverloste mens, wat die kop of ster kan uitmaak van waar die leven nou eindelijk gaan nie. Onthou, ons menselijke wijsheid en ons gewone natuurlijke menselijke inzicht is die sondeval heeltemal vermink. Salomo sê dit in die laatste verse van hierdie hoofstuk. Met ons inzicht, met ons wijsheid, kan ons niet die leven recht verstaan nie, jy kan niet. Ons maak gedurig en altijd weer verkeerde afleidings. Ons inzichte is so beperk. Ons het meer als menselijke wijsheid nodig, lieve vrienden. Luister, ons het meer nodig als natuurlijke menselijke wijsheid. Baie mense besef dit, maar dan gaan soek hulle dit op die verkeerde plekken. So tussen haakies, bijvoorbeeld in die occulte. Bonatuurlijke kennis en ondervindings wat die duivel gee, daar soek baie mense daarna. Ongelukkig leidt die bose mens consequent weg van die waarheid af. Kan jy raak sien dat al hierdie dinge roep na Jezus Christus? Hy sê self in Matteus 12 vers 42, sê Jezus, die koningin van die suide, het van die eindes van die aarde afgekomen om die wijsheid van Salomo te hoor, en meer as Salomo staan hier voor julle. Verwijzende na homself. Hy, Jezus, is die wijsheid wat die menselijke wijsheid bij verre oortref. Paulus sê in Kolossense 2 vers 3, in Jezus Christus is al die skatte van wijsheid verborgen. En hoe kom die Heere Jezus Christus met al hierdie wijsheid van hom naar ons toe, naar mij toe en naar jou toe? Wanneer die woord en die prediking van die woord naar ons toe kom, dan kom hij en daar die gestalte naar ons toe. Paulus sê in 1 Korintiërs 1 vers 23, ons verkondig Christus, wat die wijsheid van God is. Ons, let op die woord verkondig, ons predik, ons verkondig, dit wijs op die prediking, ons verkondig Christus, wat die wijsheid van God is. Wow, hoe moeiliker dit met een mens gaan, my lieve vriend, hoe meer moet jy onder die prediking kom, hoe meer vraag jy het, hoe meer houwe die lewe jou toedien, hoe meer sinneloos alles vir jou voel, hoe meer moet jy onder die gezonde, getrouwe, goeie skrifprediking kom, want daar wordt Christus verkondig. En hy is die wijsheid, wat menselijke wijsheid ver te boven gaan. Hy gee hoop, hy gee uitkoms. Hy kom staan binnen in die verloop van die lewe van elke dag, wat so sieldodend voel en so eentonig voel. Ek staan op in die ochtend en ek doen my ding en ek gaan slapen die avond en morgen weer diezelfde. Binnen in die verloop van elke dag kom staan hy en hy waarborg 'n beter lewe. Hy gee ewigheidswaarde aan die dinge waarvan ons voel dat alles maar net een gejaag na wind is, te vergeefs is, net een lichtspiel is. Hoor jy die woorde van die Heilige Gees uit hierdie woord vandag? Mens kom in die versoeking, vrienden, om al hoe meer en meer vir jouself te lewe, wanneer jy die lewe as 'n kortstondige, verdwijnende rookie of damp ervaar, wat is jou versoeking? Wanneer jy die lewe so begin voel, wat is die versoeking wat naar jou toe kom? Ah, dis om al hoe meer vir jouself te beginnen lewe. Jy buig al hoe meer in jouself in. Sy in curvatus est, was Luther, Martin Luther's definitie
van wat sonde is. Hy sê, dit is sonde, sein curvatus est, namelijk om in jouself ingebuig te wees. Het Luther gesê, dit is die sonde. Maar dit is niet die oplossing nie. Dit is niet die oplossing nie. Dan raak jy net meer en meer gefrustreerd. Misschien is daar iemand wat naar jullie boodschap luister en kyk wat het absoluut beleef. Hoe jou selfgesentreerdheid jou net al hoe meer en meer depressief maak. En jy loop jou net al hoe meer en meer vas. So Salomo ook ontdek het. Nee, vrienden, ons moet ontdek wat die ou volk Israël ontdek het. Dat jy die boek Prediker tydens die loofhuttefees moet kan lees. Omdat jy die reddende levende Here binnen in die sleergang van elke dag ontdek het en ontmoet het. Die sleergang, die doodloopstraat sensatie, gaan nie weg wanneer jy een Christen word nie. Die lewe bly so. Maar jy ontdek die groot wonder. En dis iemand wat net iemand wat een Christusgelovige is, wat iets van dit weet. Jy ontdek die groot wonder dat hy binnen in die sleergang absoluut teenwoordig is. Dit is die grootste wonder ooit. Met alle lof en eer en dank en aanbidding teenoor hom. Kom ons bid nou saam, dan dank ons die Here. Here, u woord is so realisties. Dit draai nie doekies om nie. Dit probeer niks wegsteek nie. U woord sê ding precies as wat het is. En ons kan uit ons eie ervaring bevestig wat Salomo hier in Prediker 1 geskrywe het. Wanneer ons blind staar net in die gevalle skepping, lyk dit inderdaad asof alles te vergeefs is, 'n blote gejaag na wind, 'n lugspieël, 'n damp. Miljoene mense loop hulle hierin vas en kan dit nie verwoord nie en verval in neerslagtigheid en wanhoop en wend hulle tot drank en dwelms en plesier en losbandigheid en die okkulte selfs, of sommer maar net 'n nare selfgerigte lewensstyl. Dit kan so maklik gebeur dat ook 'n gelowige kind van die Here hom of haar hierin kan vasloop. Ons dank U dat ons die hele Bybel tot ons beskikking mag hê en dat ons sien waarheen Prediker eindelijk roep, dat hy ons na Jesus Christus lei, dat hy na ons Here Jesus Christus roep. Hy wat die sin van die lewe is. Here, ons wil so dringend kom vra. Verlos ons van ons lewens wat so selfgesentreerd is. Gee dat ons Here Jesus werklik die middelpunt van ons bestaan sal wees vir jou kort tydjie wat ons hier op die aarde spandeer. En gee ons op nie die gawe van geloof om u woord met albei hande te kan aangryp. Ook hierdie woord wat ons nou gehoor het, nou vandag, terwyl ons nog die geleentheid daartoe het. In sy naam en tot sy eer alleen. Amen. Kom ons sluit af, voordat ons die seën van die Here ontvang, sing ons eers daar die pragtige 36ste Psalm en vers 1 daarvan. Oh.
van die Here se seën. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met jou. Amen.